Hierdie Dinsdag het ons die volgende koue front wat die land nader. Voor die koue front verwag ons dat mistige toestande sal inbeweeg langs die kus van Namibië, oor die noorde van die Noord-Kaap, op plekke in die Wes-Kaap en oor die noordooste van die land. So wees asseblief waaksaam as jy in die omgewings reis. Dan verwag ons dat die koue front die middag die Suidwes-Kaap sal bereik met koue, nat en winderige toestande. Verspreide reënbuie is moontlik oor dele van die Weskus, die Wynlande, die Oeverberg en die stad Kaapstad. Enkele buie vir die Weskus en die Suidkus met plek ligte reënbuie steeds moontlik oor die suide van die land en in en om Gauteng, met enkele reënbuie wat steeds kan voorkom in die Vrystaat en oor dele van die Oos-Kaap. Noordwestewinde waai fris tot sterk voor daai koue front oor die Suidweskus. Dan verwag ons winderige toestande oor die suidelike binneland, sowel as op plekke in Noordwes, die Vrystaat, die Hoofveld en KwaZulu-Natal. In die Wes-Kaap is dit aanvanklik mistig op plekke. Teen die middag verwag ons dat dit koud sal wees met maksimum temperature onder 20 grade. Noordweste winde wat aanvanklik fris waai, later draai hulle suidwes soos vir daai koue front oor die land beweeg, met verspreide reënbuie wat sal inbeweeg oor die Weskus, die Wynlande, die stad Kaapstad en die Oeverberg. Enkele ligte reënbuie is moontlik vir die Suidkus en die aangrensende binneland waar temperature onder 20 sal wees. Later noordweste winde wat fris waai oor dele van die Oos-Kaap waar enkele reënbuie steeds moontlik is, met temperature wat die middel 20s bereik oor die kusgebiede, 25 in Oos-London, 24 in Port St Johns. 'n Lieflike dag wat voorlê vir KwaZulu-Natal met temperature in die lae tot middel 20s, aanvanklik mistig rondom Richards Bay, later 'n westewind wat optel hier oor die noordelike gebiede met 25 in Pietermaritzburg en Durban. Aanvanklik koud en mistig oor die Hoofveld, later 'n westewind wat matig tot fris waai. Dit bly koel teen die middag met net 16 in Emakhazeni, maar lieflike toestande in die Kruger Nasionale Park en Laagveld van Mpumalanga en Limpopo. Aanvanklik 'n paar miskolle in Limpopo, later meestal sonskyntoestande met temperature in die lae tot middel 20s. 'n Koue en mistige oggend aanvanklik op plekke in Noordwes, later noordweste winde wat matig tot fris waai, temperature in die lae 20s met 22 in Taung. In die Noord-Kaap is dit aanvanklik mistig oor die weste en noorde, yskoud in die suide met noordweste winde wat fris waai oor die suidelike gedeeltes en oostelike gedeeltes van die Noord-Kaap. Enkele buie is steeds moontlik in die Vrystaat, later noordweste winde wat fris waai met temperature wat onder 20 bly, net 18 in Bloemfontein. In Gauteng is dit ook aanvanklik mistig, later gedeeltelik bewolk en koel tot koud met net 17 in Johannesburg en 19 in Vereniging. In ons buurland Namibië sal 'n suidewind fris waai rondom Lüderitz, 'n sonskyndag oor die binneland, koud aanvanklik oor die sentrale gedeeltes met mistige toestande rondom Walvis Bay en 'n windjie wat later kan optel oor die sentrale gedeeltes van Namibië. Dan teen Woensdag het ons steeds hierdie aanlandige vloei van lug wat ligte reënbuie sal bring vir die kusgebiede. Dit is aanvanklik mistig oor die binneland van Suid-Afrika waar dit ook koud sal wees. Teen Donderdag het ons die volgende afsny laagdrukstelsel wat sal ontwikkel en verspreide reën en donderbuie sal bring vir die weste, maar 'n droë en meestal sonskyndag in die noordooste. Wel is al van my af. Geniet jou Dinsdag. Tot weersiens vir Gunsteling Weerdiens.